is van die Here. Julle kan julle Bybels oopmaak by Efesiërs hoofstuk 1 verse 9 en 10. Vanoggend is die zesde en tweede laaste boodskap vanuit hierdie perikoop of gedachte eenheid wat strek vanaf Efesiërs hoofstuk 1 vers 3 tot 14 onder die thema lof aan God vir sy doelstellings en seëninge in Jesus Christus. Lof aan God vir sy doelstellings en seëninge in Jesus Christus. Dis dan weer eens die thema van vanoggend se woord prediking. Soos julle weet, Paulus open sy brief aan die Efesiër gelowiges. Dit is nou na sy inleiding in die eerste twee verse van hierdie brief met lof aan God. Hy skryf: "Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus." Hy bars los in lof wanneer hy oordink hierdie kostbare doelstellings en seëninge in Jesus Christus waaroor hy vir hierdie gelowiges wil skryf. Nou Paulus, soos ek julle al gesê het, lys 5 van hierdie doelstellings en seëninge in Christus in hierdie teksgedeelte wat strek vanaf Efesiërs 1 vers 3 tot 14. En ons het nou al reeds na 3 van hulle gekyk. Ons het aandag gegee aan God se uitverkiesing tot redding in vers 4. Ons het gekyk na God se aanneming tot kunskap in verse 5 en 6. En ons het laas keer gekyk na die Christense bevryding van sonde skuld deur die bloed van Jesus Christus in verse 7 en 8. Nou vanoggend gaan ons aandag gee aan die vierde van hierdie 5 doelstellings en seëninge wat Paulus in geen spesifieke volgorde lys in ons teks. Naamlik die openbaarmaking van die geheimenis van God se wil aan Christene. Is die vierde van hierdie 5 doelstellings en seëninge wat Paulus lys, die openbaarmaking van die geheimenis van God se wil aan sy kerk op aarde, sodat ons tot 'n dieper begrip mag kom van die goedheid en die alwysheid van God se verlossingsplan en dat ons beweeg mag word tot dankbare aanbidding, net soos die apostel Paulus in ons teks. Met dit dan as inleiding, kom ek lees vir ons Efesiërs 1 vers 9 en 10, ons teksgedeelte vir vanoggend, en daarna sal ek bid vir die Here se hulp. Die woord van die Here sê: "Hy, God die Vader, het die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak, soos hy dit goed gedink en in Christus Jesus voorgeneem het, om die volheid van die tye te bestuur, te reël, en om alle dinge, dinge in die hemel en dinge op die aarde, onder een hoof in Christus Jesus saam te bring." Net tot sover die woord van die Here. Kom ons sluit ons oë. Vader, ons wil bid vanmôre dat U vir ons oë sal grawe wat geestelik sien, ore wat geestelik hoor, harte wat ontvanklik is vir U woord wat na ons toe kom deur die Bybel, en Here, dat ons dit sal aanneem en dat ons in die lig daarvan bemoedig sal wees en sal verander tot U eer. Help ons deur die Gees om dit te verstaan vanmôre en mag hierdie boodskap, Here, bereik die teiken waarvoor U dit uitstuur vanmôre asseblief, Here, en mag dit vrug voortbring in ons lewens, 30-voudig, 60-voudig, 100-voudig tot eer van U naam. Dit bid ons in Jesus se naam, die naam bo alle name. Amen. Nou goed, Paulus skryf hier vir ons in vers 9 dat God het bekend gemaak aan ons die geheimenis van sy wil. Wanneer Paulus hier skryf dat God het bekend gemaak, gebruik hy die Griekse woord gnorisas, wat beteken om informatie mee te deel. Jesus Christus gebruik hier dieselfde woord in Johannes 15 vers 15, wanneer hy sê dat ek het alles wat ek van die Vader ontvang het, het ek aan julle meegedeel vir julle kennis. Ek het dit aan julle bekend gemaak. Paulus sê dat hierdie informatie was meegedeel aan ons, en hierdie is 'n baie belangrike voorsetselfrase, aan ons. Paulus verwys natuurlik, of sluit daarby in, die Efesiër gelowiges vir wie hy skryf, wie hy genoem het in Efesiërs 1 vers 1, die heiliges in Efese, die gelowiges in Christus Jesus, maar nie net hulle nie. Hy sluit ook in alle ander gelowiges, van alle plekke en tye. Hy sluit homself daarby in, wanneer hy sê, die Here het bekend gemaak aan ons, aan alle gelowiges, die geheimenis van sy wil. Nou, hierdie informatie wat God meegedeel het, bekend gemaak het, is nie algemene kennis vir alle mense nie, dis nie
meegedeel aan almal nie, dit is nie ewe duidelik vir almal nie. Het is belangrijk dat ons dit in acht neem, want Paulus skryf vir gelowiges, en daarom, wanneer hy sê, dit is aan ons meegedeel, bedoel hy, dat dit is slegs duidelik vir gelowiges, nie vir ongelowiges nie. Het is nie dat God sy, die geheimnis van sy wil weggesteek het vir ongelowiges nie, immers nie, maar as gevolg van die feit dat hulle geestelik dood is, en hulle misdade en sonde, hulle is nie weergebore nie, hulle is geestelik verblind hierdie God van hierdie wêreld, dat hulle nie die evangelie sou sien of verstaan of begryp en tot bekering kom nie. Hulle besit nie die inwonende Heilige Gees wat hulle geestelik lewend gemaak het en ontvanklik gemaak het vir die dieper dinge van die Here nie en daarom is hulle blind vir hierdie informatie. Al is dit opgeteken in die Bybel swart op wit vir hulle om te lees. En selfs al sou hulle die Bybel lees, sal hulle blind bly vir hierdie geheimenis van God se wil, want die sluier van geestelike blindheid waarvan 2 Korintiërs 3 praat, hang nog oor hulle oë. Hulle begryp nie, hulle verstaan nie, hulle is soos die profeet gesê het, alsiende blind, alhorende doof. Maar dit is nie die geval met gelowiges nie. Ons wie weer gebore is, die innerlike hartstransformatie werk van die Heilige Gees. Ons is lewend gemaak geestelik ontvanklik gemaak vir die dieper dinge van die Here. Ons sien geestelik, ons hoor geestelik. Ons besit die Heilige Gees wat ons permanent inwoon, wat ons verlig met betrekking tot die waarheid van God in die Bybel. Ons lees oor die geheimenis van God se wil in die Bybel en ons verstaan, ons begryp, want dit word vir ons duidelik gemaak deur die Heilige Gees van die Here. Ons het 'n begrip vir hierdie informatie wat Paulus sê, wat meegedeel is, bekend gemaak is, deur God in sy woord. Nou Paulus gaan ook aan hier in ons teks om vir ons te sê wat hierdie informatie is, wat meegedeel is. Dan oor wat die inhoud daarvan behels. Hy sê, God het bekend gemaak aan ons die geheimenis van sy wil. Dit wil sê, God het sy wil aan gelowiges bekend gemaak rakende die feit dat, en luister nou mooi, dat God aan beide jode, sowel as heidene, nie jode, verlossing aanbied op dieselfde weg. Dit is die geheimenis van God se wil, dat redding, verlossing beskikbaar is, nie net aan die jode nie, maar ook aan alle volkegroepe van die wêreld, op dieselfde weg, dieselfde manier, dieselfde wyse, namelijk deur Jesus Christus alleen. Die Nuwe Testament gebruik dikwels hierdie frase, die geheimenis van God se wil, en altyd het dit te maak met hierdie konsep, God se reddende genade wat nie net beskore is vir die Jode nie, maar beskikbaar gemaak is vir alle volkegroepe van die wêreld, alle nie-Joodse nasies, deur die Joodse Messias, Jesus Christus. Nou, dit word 'n geheimenis genoem, want in Ou Testament tye was God se verlossing grootliks beperk tot die etniese nasie van Israel. Al was daar individue of van gesinne selfs wat oorgekom het na die Jodedom toe, Joodse proseliete geword het en so tot geloof gekom het in die Jode Israelse God, was God se reddende genade werklik in die Ou Testament beperk tot een enkele nasie. Selfs al het die verbondsbeloftes gelei, soos aan Abraham in Genesis 12 vers 1 tot 3, God het aan hom beloof dat ek sal jou seën maak en tot al die nasies, jammer, God sou vir Abraham nageslag gee en vir hom 'n seën maak tot al die nasies van die wêreld. Dit was vir Ou Testament Israel 'n geheimenis, presies hoe God dit sou doen, hoe hy vir Israel tot 'n seën sou maak vir al die nasies van die wêreld. Maar met die eerste koms van die Here Jesus Christus en spesifiek deur sy en sy apostelse prediking, het dit wat eens in die Ou Testament 'n geheimenis was, duidelik geword vir die kerk van die Here Jesus nou in die kerk era. Naamlik dat beide Jode en nie-Jode, die heidene, sou deel in die verlossing wat God beloof het deur die beloofde en lank verwagte Messias, Jesus Christus. Dis daarom dat Paulus in Romeine 1 vers 16 en 17 kan sê, ek skaam nie vir die evangelie nie, want is die krag van God tot redding vir elkeen wie glo. Eerstens vir die Jood, ja, dit was sy voorreg onder die ou verbond, maar ook vir die nie-Jood.
Hulle word ook ingesluit. Kom, ek probeer hier die idee van die geheimenis van Godse wil, wat half versluier was, verborgen was in die Oud Testament, en deur progressieve openbaring al meer duideliker geword het, tot en met die verskyning van Jesus Christus by sy eerste komst, toe dit duidelik geword het, uiteindelik. Ek kan het so illustreer, my vrou Esther is lief vir speerverhale, en sy is versot vooral op Agatha Christie'se verhale, en as jy nou ooit die verhale gelees het, dan sal jy weet, het begin gewoonlik met een of ander moord wat plaasvind, maar dit is een groot geheimenis wat aan die gang was. Jy weet uiteindelik gaan dit opgelos word, maar jy is half in die donker van die begin af, en soos wat die story vorder, word het progressief al hoe meer duidelik wat gebeur het, totdat die hoofrolkarakter Hercule Poirot op 'n dramatiese wyse uiteindelik verduidelik tot die lig bring precies wat gebeur het. En het is min of meer die idee achter die geheimenis van Godse wil. In Oud Testament tye was dit 'n geheimenis. Dit was half versluier, bedek, verborge gewees, maar met die eerste koms van Jesus Christus het dit duidelik geword hoe God vir Israel en seën vir al die nasies sou maak. Namelijk dat die Christus uit daai nasie uitgebore sou word. En dat verlossing, die verlossing wat hy bewerk het deur sy kruiswerk, beskikbaar gemaak sou word, nie net vir die Jode nie, maar ook vir die nie-Joodse nasies van die wêreld. En ag, dit is ook hoekom Jesus, toe hy net voor sy hemelvaart vir sy disippels gesê het, in Matteus 28 vers 18 tot 20, gaan dan nou na al die nasies toe en maak hulle disippels. Dit was nie die geval in die Oud Testament nie, maar na Jesus' verlossingswerk word die deure van die koninkryk nou wawyd oopgegooi vir alle volkegroepe van die wêreld. Jesus sê, gaan en maak disippels van al die nasies, doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Paulus keer later terug na hierdie onderwerp toe in hoofstuk 2 en hy gee dan baie meer gedetailleerde verduideliking van die geheimenis van Godse wil. En ons sal later deur ons studie, deur die boek van Efesiërs daarby uitkom en dan sal ek dit ook baie meer breedvoerig verduidelik aangaande van sy verduideliking. Maar Paulus sluit hier in hoofstuk 1 hierdie gedagte in. Net om ons te herinner dat ons redding, ons verlossing, spesifiek as heidene, nie jode, is deel van Godse doelstellings en seëninge in Jesus Christus. Paulus gaan aan hierso in vers 9 en 10 om ook vir ons te sê dat hierdie geheimenis van Godse wil, dat beide jode en nie jode deel in die verlossing wat Jesus Christus bewerk het nou in die kerk era, dat dit is nie verbeeldingryke wensdenkerij nie. Dit is nie deur 'n mens uitgedink nie, maar dit kom direk uit die hart van God die Vader uit. Hy het die nie-Jode in sy hart gehad, alreeds voor die skepping van die wêreld. Het aan hulle gedink, hy het goed gedink om hulle in te sluit by die verlossing wat hy deur die Messias sou bewerk. En hy het hom voorgeneem in Christus Jesus, om ook vir hulle die Joodse Messias verlossing aan te bied. Paulus gaan aan om te skryf oor hierdie geheimenis van Godse wil. Hy het dit goed gedink en homself in Christus Jesus dit so voorgeneem. Met ander woorde, dit kom nie van 'n mens af nie, dit kom van God die Vader af. Om, sê Paulus, die volheid van die tye te bestuur of te reël. Wat Paulus eintlik hier sê is dat God het van die begin af, van ewigheid af, voor sy skepping van die wêreld, dit goed gedink om beide Jode en heidene te red, en hy het homself voorgeneem om dit te doen in Jesus Christus. Dit wil sê deur Jesus se verlossingswerk. Maar in sy alwysheid het hy die tye so bestuur, so gereël dat die volle omvang van hierdie geheimenis eers bekend geword het met die eerste koms van Jesus Christus. Dat die volle realiteit eers na Jesus se eerste koms beleef was, nou in die kerk era waarin ons leef, tussen Jesus se eerste koms en die wederkoms. Wanneer Paulus sê dat God het die volheid van die tye bestuur of gereël, hy gebruik die woord oikonomia in die Grieks, waarvan ons die term ekonomie kry.
Het kom ook van die woord oikos af, wat die woord is vir huis of huishouding. En dit sluit in die idee om jou huishouding te bestuur, of liever om dit in orde te plaas. Kom, ek illustreer dit. Ek en my vrou het 3 klein dogtertjies in die huis, en jy weet, as jy 3 klein kindertjies in die huis het, is jou huis selde agter mekaar netjies mooi. Vir my, wat tot 'n mate perfectionist is, netjies is, is dit 'n uitdaging, en is maar deel van Godse heiligmakende genade in my eie lewe. Maar ons het 'n gebruik dat, wanneer ons mense nooi, en ons nooi gereeld mense om by ons te kom, kuier, is deel van ons gasvryheid aan die gemeente. Wanneer ons mense nooi, dan voor die tyd, net voor hulle kom, dan sal ons gou vinnig aan die werk spring en alles optel en hulle plek sit, netjies maak, skoon maak ensovoorts, dat wanneer die mense kom, dan dink hulle gewoonlik, joh, hierdie mense se huis is altyd netjies, wat nie altyd die geval is nie. Hulle weet net nie, omdat hulle nie saam met ons in die huis bly, hoe die mekaar ons huis kan raak nie. Maar dis die idee agter hierdie woord, om jou huis in orde te kry, dinge in plek te sit, reg te maak. Paulus sê ook hier dat dit is die volheid van die tye wat God so bestuur het. Nou hierdie frase, die volheid van die tye, beteken maar net toe die verwagte tyd uiteindelik aangebreek het. Of dit beteken toe die tyd ryp geword het, gereed was. Hierdie stelling word in die Nuwe Testament gebruik en dit het gewoonlik die verwysing na Jesus se eerste kom, soos in Galasiërs 4 vers 4. Het sê vir ons, dat toe die volheid van die tye aangebreek het, het Christus verskyn, hy is onder die wet gebore, om die wat onder die wet was te verlos, ons ken die gedeelte. Volheid van die tye verwys daarna, na die tyd wat God vooraf bepaal het, dat Christus sou kom. Dis hier dieselfde. Ag, ek kan dit maar weer illustreer deur Kersfees. Jy weet, ons, wanneer Kersfees kom, so 'n paar weke voor die tyd, slaan ons die boom op, ons versier dit saam as 'n gesin, dit is 'n goeie gebruik vir ons, om ons lekker saam nader aan mekaar te trek, as 'n gesinnetjie, ons trek, maak persente toe met persentpapier, sit dit onder die boom, en die kinders is baie opgewonde, hulle sien verskriklik uit na Kersdag, wanneer ons dan nou as 'n gesin, 'n klein seremonietjie sal hê, waar ons vir die kinders sê, waaroor Kersfees gaan, ons deel persente uit, om vir hulle te leer, dat God het vir ons die kosbaarste geskenk in Jesus Christus gegee, ons verlossing, maar daai weke wat oplei tot Kersdag, is sienietergend vir die kinders. Hulle sien verskriklik uit. Hulle wil weet wat in die persentjies is. Hulle is opgewonde. En dan totdat die volheid van die tyd kom, dan deel ons nou die persentjies uit. Dis min of meer die idee hier. God het die tye gereël met groot verwagting, totdat die volheid gekom het. Die volheid van die tye gekom het. Die tyd ryp was, gereed was, dat Christus moes verskyn. Wat Paulus basies sê, kom ek probeer hierdie 2 gedagtes saamvat. Toe die volheid van die tye, soos God het goed gedink het, en homself voorgeneem het, selfs voor die grondlegging van die wêreld, toe het Jesus Christus verskyn. Hy is gebore in hierdie wêreld in, en deur sy verlossingswerk, het hy God se oikos, God se huis, sy huishouding, sy koninkryk, in orde begin plaas, deur sy inhuldiging van die koninkryk van God. Dis 'n werk wat nou voortgeduur word, of voortdurend aangehou word om te gebeur, deur die kerkse verkondiging van die evangelie, en is 'n werk wat sal aanhou, en eers voltooi sal wees, by die wederkoms van Jesus Christus, wanneer hy uiteindelik daar die nuwe hemel en nuwe aarde, die herstelde koninkryk van God sal oprig. Nou Paulus gaan aan hier om vir ons te sê wat hier die bestuur van die volheid van die tye, die regkry van God se huishouding, die in orde plaas daarvan behels. Hy sê vir ons, dit is om alle dinge in die hemel en dinge op die aarde, saam te bring onder een hoof in Jesus Christus. Hierdie stelling van Paulus, alle dinge in die hemel en op aarde, is bloot maar net 'n omvattende stelling, wat bedoel is om te verwys na elke aspek van God se skepping. Die eerste huidige gevalle skepping waarin ons tans lewe, of het nou sigbare dinge of onsigbare dinge is, ons kan praat van die ganse skepping van die Here. Dit is wat Paulus in gedagte het, wanneer hy skryf, alle dinge in die hemel en op aarde. Die ganse skepping wil God saambring, en Paulus gebruik 'n ellelange Griekse woord vir daai gedagte, om saam te bring. Ek gaan nie eers probeer om dit uit te spreek nie, maar dit beteken basies om onafskeidbaar saam te bind, onder 'n verenigende beginsel of persoon.
Vir die aard van die context van ons tekst is dit een verenigende persoon, die Heere Jesus Christus, wat dan sal dien as hoof. Kom, ek illustreer dit. Jare gelede het ek in Piketberg gewerk vir 'n maatskappy wat plaasimplemente vervaardig het, ploons en planters ensovoorts, en die baas onder wie ek eers gewerk het, was nie geskool in besigheidsbestuur nie, en hy het 'n baie los manier van gehad om die besigheid te bestuur. Omdat hy ook ouer geraak het, het hy later aan die verskillende afdelings van die besigheid laat gaan. Hy het half dit oorgegee die werkers, elkeen het maar gedoen wat hy goed gedink het en wat hulle gewoond was om te doen. Die verkoopsdepartement, die aankoopdepartement, die werkswinkel ensovoorts. En toe hy nou te oud begin raak het om regtig aan te gaan met die bestuur van die maatskappy, het sy seun van die Kaap wat vir 'n baie bekende maatskappy gewerk het, oorgekom om oor te vat en die familiebesigheid te bestuur. Nou, hy was geskool, geleer in besigheidsbestuur, baie intelligente jongman. Hy het die besigheid oorgevat en hy het half hoof geword oor elke afdeling. Hy het elke afdeling baie goed saamgeneem, die hele besigheid saamgetrek, leiding gebied vir die verkoopsdepartement, die aankoopdepartement, die werkswinkel ensovoorts. En het is basies die idee hierso, dat alles in die ganse skepping uiteindelik saamgetrek gaan word. Dit word nou tans saamgetrek al hoe meer, om uiteindelik onder die een hoof saamgebring te word, namelijk die Heere Jesus Christus. Nou, ek wil myself nie te ver vooruit hardloop nie, maar dit is precies wat Paulus na verwys, wanneer hy praat van Jesus' heerskappy, sy hoofskap oor alle dinge, in die einde van die eindste hoofstuk waarmee ons bezig is. Ek gaan vir julle dit net lees, en wanneer ons daar kom, sal ek het meer breedvoerig uitlee op exposerende wyse, maar Paulus sê in Efesiërs 1 vers, vanaf vers 20 tot 23, en volg saam met my in julle Bybels, hy praat van die krag wat God uitgeoefen het in Jesus Christus, toe hy Jesus uit die doodheid opgewek het, en hom laat sit het aan sy rechterhand in die hemele, as heerser, met alle mag in die hemel en op aarde onder sy voete. Luister wat sê in vers 21, hy sit aan die rechterhand van God in die hemele, bo elke owerheid en gesag en mag en heerser. Ja, bo enige naam wat genoem kan word, in hierdie bedeling, dan word in hierdie kerk ere waarin ons leef, maar ook in die toekomstige, verwysend na die nieuwe hemel en nieuwe aarde, wat sal aanbreek na die wederkoms. Hy, God, het alles onder Jesus' voete gestel en hom aan die kerk gegee as hoof oor alles, die kerk wat sy liggaam is, die volheid van hom wat alles in almal vul. Nou, by wyse van toepassing, geliefdes, wil ek net hier sê, dat die kerk, ons, gelowiges vandag, ons het aandeel in hierdie werk van God, om alle dinge in die hemel en op aarde, onder die een hoof, Jesus Christus, te plaas. Deur ons volgehoue verkondiging van die evangelie boodskap, wanneer die kerk aanhoudend die evangelie wêreldwyd verkondig, spesifiek in die gemeenskappe waar die Here ons geplant het, dan is ons die instrument, die werktuig, die middel waardeur God hierdie werk stelselmatig, toenemend verrig. 1 Korintiërs 15 vers 25 sê vir ons dat Christus moet regeer aan die regterhand van die Vader totdat al sy vyande 'n voetstoel vir sy voete gemaak is. En dit is toenemend aan die gebeur deur die kerk era waarin ons tans leef. En soos ek genoem het, dis 'n werk wat eers voltooi sal wees by die wederkoms van ons Here Jesus Christus, wanneer hy finaal die volmaakte koninkryk van God, die nuwe hemel en nuwe aarde, sal oprig. En daar sal Jesus werklik heers oor die ganse skepping. Hy sal die hoof wees oor alle dinge. Hy sal alles in almal vervul. En weet julle, daarom is ons fokus as kerk ook op sending. Ons bid gereeld vir sendelinge wêreldwyd wat besig is met hierdie werk om die evangelie te verkondig sodat die koninkryk van God kan groei, sy vyande 'n voetstoel gemaak kan word onder sy voete, sodat hy eendag by sy wederkoms sal regeer as hoof oor alle dinge. Ons bid vir sendelinge en maandeliks gee ons kerk ook aan sending vir hierdie doeleinde, om hulle te help in hierdie dienswerk. Maar dis nie al nie. Daarom herinner ek julle ook, gereeld in my prediking,
aan persoonlike evangelisasie, dat ons as Christene gedurig moet bid vir daardie verlore siele wat God in ons lewens geplaas het, in die verskillende sfere waar ons beweeg, by die werk, in ons vriendekringe, in ons familiekringe, in ons buurte waar ons is, ensovoorts. En nie net vir hulle moet bid nie, maar ook geleenthede moet soek elke dag, en geleenthede moet skep om aan daardie verlorenes die evangelie van die Here Jesus Christus te verduidelik. Dat hulle die lig mag sien, die werking van die Gees in hulle harte, en hulle ook tot bekering en geloof in Jesus mag kom. Weergebore en oorgebring vanuit die koninkryk van duisternis, na die koninkryk, die oikos, die huishouding van God. Ag geliefdes, ongeag wat ons beleef in die wêreld om ons, kan ons vertrouwen hê, op grond van Paulus' woorde hier, dat God wel bezig is, onder andere die kerkse verkondiging van die evangelie, om alle dinge in die hemel en op aarde tans onder die voete van Jesus te plaas, en dat hy eendag sal regeer as heerser en as hoof. Filippense 2 vanaf vers 9 tot 11 sê dit ook so mooi, daar gaan 'n dag kom wanneer elke knie sal buig, en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, nie net van die Jode nie, maar van alle volkegroepe van die wêreld. Kom, ek sluit vir ons hierdie boodskap af, net deur te sê, aan die ongelowiges, die julle wat vanoggend luister en wat weet dat julle saak met die Here nie reg is nie. Hierdie geheimenis van Godse wil waarvan Paulus praat in hierdie teksgedeelte, sluit in die voorreg van alle heidene, alle nie-Jode, jou ook, om deel te aan Godse reddende genade in Jesus Christus. Dit kom na jou toe deur bekering van sonde, en deur geloof in Jesus Christus, as verlosser van jou lewe, Here, koning oor jou lewe. En die Here nooi jou vandag nog, om na hom toe te draai, om by Jesus Christus te kom ontvang, die vergifnis van sonde. En nie net dit nie, maar ook die verlossing van sonde se skuld en sonde se mag in jou lewe, en om versoen te word met 'n heilige God, vrygemaak van die komende toren wat kom oor sonde in hierdie wêreld. Doen dit vandag, terwyl genadetyd nog beskikbaar is vir jou, om te deel in die geheimenis van Godse wil. Ek wil ook sê aan gelowiges vanmôre, julle weet ons behoort gemotiveerd te wees tot lewens van dankbare aanbidding vir hierdie geheimenis van Godse wil, wat hy bekend gemaak het aan ons. Namelijk dat sy verlossing nie net beskore is vir die Joodse nasie, deur hulle Messias Jesus Christus nie, maar vir alle volkegroepe van die wêreld, ook vir ons. Ons is ingesluit by die verlossing wat Jesus bewerk het deur sy kruis. En ek wil hê julle moet besef hierin, die goedheid vanaf die Here teenoor ons, die alwysheid van God in sy volmaakte verlossingsplan, soos wat hy die volheid van die tye gereël het en het uitgewerk het, en ons deel gemaak het daarvan, nou, na die eerste koms van Jesus Christus. En mag ons reaksie dan ook wees die van die apostel Paulus wat hieroor skryf in ons teksgedeelte. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseen het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Amen.